Daar is 'n goeie dag en welkom hier so by In en Om Weskus. Ons is hier by The Works en ons gesels met Steven. Baie welkom hierso. Baie dankie. Daar sê. So Steven, wat doen julle alles hier by The Works? Ons doen engines, gearboxes wat ons oorbou. Ons doen clutches, suspensions. Ons doen ook nou wat vir ons nuut is, is die exhaust en welding repair. En ons doen diagnostic scans en ja, ons het nou ook onlangs begin om minor services en repairs op motorfietsse ook te doen. So ja, dit is basies wat ons doen, ja. Sure. Ja, dit is 'n wye verskeidenheid van dienste wat julle vir die gemeenskap bied, obviously. En dan hoe het jy gekom tot op die punt waar jy nou hierso vandag gaan sê The Works is joune? Ek het in Amerika gewerk en dit was altyd vir my 'n droom gewees om my eie workshop te hê en my eie baas te wees, of dit nou, maak nie saak wat se workshop dit is nie, en toe die geleentheid nou opgekom en ek is baie geseënd geweest om bereid te wees om dit te kan koop. So ja, dit was baie goed geweest. The Works. Hoe lank bestaan die besigheid al? Sover ek verstaan, is dit al omtrent so 8 jaar wat dit aangaan, wat oorlede oom Paul oopgemaak het en sy seun het dit oorgevat vir so 'n jaar of jaar en 'n half en daar rond. En ja, nou is ek hier so. Sure. Lekker, man. En dan obviously julle doen dienste hierso ook. So enigiemand wat hiernatoe kan kom, en ek neem aan julle is RMI certified, so hulle sal nie al die waarborge en goedjies verloor nie. Ja, ons is nou nog besig met ons RMI approval. Ons was bietjie gevang met tyd. Maar die bal is aan die rol met dit daarom. Okay, cool. So hoe kan die publiek julle in die hande kry, as ook waar is julle geleë? Hulle kan ons bel op ons landlyn of hulle kan my 'n WhatsApp stuur. Ons het ons Facebookblad ook ge-update met al die details. As hulle regtig wil, kan hulle ons e-mail ook en dan ons is hier so in 4 Joubertstraat, Vredenburg. Daar sê. So julle, as julle enigiets nodig het van karparte wat julle moet bestel, iets wil regmaak op julle kar of net selfs kom vir 'n diens. The Works is The Works. Daar sê julle. Totsiens.